Goeiedag vrienden. Ons kyk verder na deel 2 van Jesus se laaste ure hier op aarde volgens die evangelie van Markus. Voordat ons dit doen, kom ons vra die Here se seën. Baie dankie ons Here dat ons u woord kan open. Seën ons asseblief, wees ons nabij as ons daaruit leer en studeer in Jesus se naam. Amen. Ons het gesien hoe Jesus die laaste maaltijd saam met sy disciples genuttig het en hoe hy uit daardie boevertrek uitgegaan het na die tuin van Getsemane. Nou vind ons om in die tuin en hy laat sy disciples achter en stap dieper in die tuin in saam met Petrus, Johannes en Jakobus. Die Bybel vertel vir ons hoe hy dan benauwd en angstig geword het en hoe hy vir hulle sê dat hy hartseer en bang is en dat hulle net een eentjie achter hom vir hom moet wag. En dan lees ons daar die krachtige gebed wat Jesus bid. En toe hy een bietjie verder gegaan het, val hy op die grond en bid, dat as dit moontlik was, die uur by hom sou verbygaan. En hy sê, Abba, Vader, alle dinge is vir u moontlik. Neem hierdie beker van my weg. Nogtans nie wat ek wil nie, maar wat u wil. Dit klink amper soos 'n smeekgebed wat Jesus hier bid. En Abba in Hebreeus is die geliefde woord, papa. Dit laat een mens denken aan een klein kindje wat vol vrees is. Asseblief, papa, moet niet dat die vreselijke ding met mij gebeur nie. Maar het wordt onmiddellijk opgevolgd met, niet mij wil nie, maar u wil. Jesus vraagt dat hij niet van hier die beker moet drinken nie. En een bekende Joodse gezegde of Hebreeuwse gezegde voor die ervarings van die leven was dat dit die beker is waarvan jy drink. Voor Jesus was die kruis wat voor hom gelê het, 'n gevreesde gedachte. En ons denk baie maal net aan die fysische leiding wat Jesus moest deurgaan. Maar hier in die tuin van Getsemane het Jesus se werklike leiding al begin. Die beker waarvan hy nie wou drink nie, die ervaring wat hy nie wou hê nie, is waarschijnlijk die gevoel wat hy op daardie stadium al begin ervaar het. Daardie gevoel, daardie ervaring, 'n verwydering van sy vader, die een met wie hy nog in ewigheid in altyd nog net een mee was. En soos die sonde las op hom begin neerkom het, die hele mensdom se kumulatiewe sonde op een slag, elke mens se sondige natuur en elke mens se wetende en onwetende sondes, het Jesus die gevolge van sonde begin ervaar. Daardie gevolge van sonde, die ontbreking van die heerlijkheid van God, soos Paulus dit in Romeine noem. Jesus se angst, sy vrees, was nie bloot maar net omdat hy bang was vir doodgaan of vir fysische leiding. Alhoewel ek seker was dat fysische leiding het ook een rol gespeel, maar dit was primair omdat hy van sy vader verwyderd sou word vir die eerste maal in ewigheid. In contrast hiermee het die drie disciples, salig onbewus van Jesus' geestelike stryd, aan die slaap geraak. Hulle was op hulle beurt, ver verwyderd van die Seun van God. Die verskil was, dat het hulle nie geplaai het nie. Eintlik moes hulle hierdie vreesagtige, angsbevange gevoel gehad het, om op hierdie lydensoomblikke van Jesus, van hom verwyder te wees. Maar hulle het nie besef nie. In daardie nachtelike ure het die gevolge van sonde op Jesus begin druk. En die volgende onmiddellike gebeurtenis is waar Judas met 'n klomp van die priesterse gesante op die toneel verskyn. Hy het ooreengekom met hulle dat die een wat hy sal soen, die een aan wie hy 'n liefdesdaad sal bewys, die een is wat hulle moet vang. En dit is dan hoe die gewapende skare Jesus identifiseer en hom gevange neem, en op hierdie oomblik is Jesus se woorde vir my so treffend. Het julle soos teen 'n rower uitgetrek met swaarde en stokke om my gevange te neem? Dag vir dag was ek by julle in die tempel, besig om te leer, en julle het my nie gegryp nie, maar die skrifte moes vervul word. Jesus sê vir hulle, dit is nie regtig nodig dat julle met soveel mags verstoon en wapens kom om my te kom vang nie. Die laaste paar dae was ek konstant in die tempel besig om te leer. Julle kon my net sowel daar gevang het. Daar is geen weerstand, geen geveg van Jesus se kant af nie.
Geen wonder Jesaja 53 vers 7 profeteer van hierdie gebeurtenis, dat hij soos 'n lam was wat na 'n slagplek gelei is. Jesus gee homself vrywillig oor, en hij doet het voor jou en voor mij. Die innerlijke strijd wat hij voorheen gehad het, is gewen. Sy liefde voor jou en mij en die mensdom het oorwin. Een baie interessante gebeurtenis wordt net in Markus weergegee. Toe het allemaal om verlaat en gevlug, en een sekere jong man met een linnen doek om zijn naakte lijf het om gevolg. En die jong man het om gegryp, maar hy die linnen doek laat staan en naak van hulle weggevlug. Nieuwe testamentiese kenners en ook die vroege kerkvaders was dit eens dat hierdie jong man wat weggehardloop het, waarschijnlijk Markus die skrywer self was. Ek is nogal geneig om met hulle saam te stem, want Markus gee in sy hele evangelie geen onnodige inlichting nie. En hierdie is moontlik 'n verskuilde boodskap van selfidentifikasie. En na dieselfde nag word Jesus voor die Sanhedrin gebring, oftewel die Joodse raad, 'n totale onwettige hofsaak. Dit mag nie in die nag gebeur het nie. En die Joodse raad of die Sanhedrin was een groep hooggeplaastes onder die Jode, en hulle het baie belangrike besluite namens die volk geneem en ook hofsake aangehoor. Die hoëpriester was deel van hierdie Sanhedrin, en alhoewel hy nie die leier of die voorsitter was nie, het die hoëpriester baie aansien gehad. Voor hierdie raad vind ons dan dat Jesus ondervra word en beskuldig word van een klomp goed, maar Markus sê vir ons dat hulle kon niks teen hom vind nie, niks ten minste wat die dood verdien nie. Want al die getuies wat kom praat het oor Jesus, sy stories het verskil. Deur al hierdie beskuldigings en valse getuies, het Jesus nooit 'n woord gesê nie. Maar toe kom die hoëpriester met 'n ander aanklag, en hierop kon Jesus nie stil bly nie. Kom ons lees wat gebeur het. Weer stel die hoëpriester om die vraag en sê vir hom, "Is u die Christus, die seun van die geseënde God?" En Jesus sê, "Ek is." En die almal sal die seun van die mens aan die regterhand van die krag van God sien sit en kom met die wolke van die hemel. Toe skeer die hoëpriester sy klere en sê, "Wat het ons nog getuies nodig? Julle het die godslastering gehoor. Wat dink julle?" En hulle het almal hom veroordeel dat hy die dood skuldig was. Sommige het op hom begin spieg en sy aangesig toegemaak en hom met die vuis geslaan en vir hom gesê, "Profeteer." En die dienaars het hom met stokke geslaan. Terwyl Jesus vals beskuldig was, het hy doodstil gebly. Dit was nie vir hom 'n opsie om homself te verdedig of om sy onskuld te probeer bewys nie. Maar toe die hoëpriester die vraag vra, "Is jy die Christus?" het Jesus reguit en sonder enige onduidelikheid dit bevestig. Maar meer as dit, het hy homself ook gelykgestel aan God. Hierdie oënskynlike godslastering het die hoëpriester geweldig ontstel en die vonnis is gevel, hy moes sterf. Maar eers het hulle seker gemaak dat hulle hom tot in die grond toe sou verneder. En dit alles het hy op sy eie deurstaan. Die seun van God, Gods verlate, en die seun van die mens, mens verlate. Die fokus skuif dan na Petrus en sy drie verlonings van Jesus. Drie keer word hy gevra of hy nie saam Jesus was nie. Maar drie keer het Petrus gesê dat hy Jesus nie ken nie. Vir die tweede keer het die haan gekraai en Petrus het die woord onthou wat Jesus vir hom gesê het, "Voor die haan tweemaal kraai, sal jy my driemaal verloon." En hy het in trane uitgebars. Hierdie tragiese gebeurtenis het op een of ander manier uitgedraai in een van die mooiste getuienisse. Petrus se reaksie op sy foute, sy verloning en verwerping van Jesus, gee vandag ook vir my hoop. Hierdie selfde Petrus word later gebruik as een van die steunpilare, die stigterslede, die leiers van die Christelike kerk. Van verloning tot verlossing tot sendeling. In hierdie verhaal wat besig is om op te bou na die kruisiging toe, sien ons die liefde van Jesus vir jou en my. Hoe hy Gods verlate in die tuin van Getsemane vreesagtig na sy Abba, na sy Papa roep. Hoe liefde die innerlike stryd in hom wen. En hoe hy homself oorgee
om gekruisig te word. Toe hulle hom vals beskuldig en verneder en hy net stil bly. En uiteindelik hoe sy beste vriend om die rug draai. Dit alles het hy vir jou en vir my gedoen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir dit wat ons vandag kon lees. Help ons om tot die besef te kom hoe lief u ons het, wat u alles gegee het, sodat ons vrygemaak kan word van sonde en die gevolge van sonde. Want u het daar in die tuin van Getsemane al op u begin neem. Dankie dat ons u woord het om te studeer. Dankie dat ons u beter kan leer ken. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.